Great. So vriende, vanoggend praat ek oor jou grootste geskenk. Jou grootste geskenk. En jou eerste antwoord sal wees, nee, is nie daai nie. As jy gaan sê, Jesus, dit gaan raak aan Jesus, maar is nie noodwendig Jesus nie. En ek glo die Here gaan jou 'n bietjie uitbol volgende, is dit okay? Great. Maar eerste, nee, eerste gaan ek vir 'n paar mense 'n geskenkie gee wat hulle voor almal moet oopmaak. Ek gaan net 'n paar van my vriende na my hart kies. Wil jy nie vir ons 'n stoeltjie op? Jy mag nie vloek op die verhoog nie, nê? Sal jy sommer ook vir my gaan voorsit? Kan bless preach. Ag, ek meen Rudy, kan jy ook vir ons voor om te kom asseblief? Sit sommer vir my daar. Ek moet gou vinnig kyk wie die Here vir my wys. So, daar's 'n rede hoekom ek hierdie ouens hier voorsit. Ek sal veel later sê hoekom. Oké, okay, jy mag nie oopmaak voor almal nie kan oopmaak nie. So, daar is joune. Baie geluk. Lekker verjaar. Asai. Mag nie oopmaak voor almal nie oopmaak nie, nee. Jy mag hom nie skud nie. Drie is rarig effers, ek voel soos Kersvader in 'n mol. Oh. Ek geef vir die grootste, dat jy nie kan sien wat sy vir my wys nie. Okay. Fantastiek. Great. So ek wil hê met oopmaak en hoor gou mooi. Daar's 'n catch 22. So wanneer jy oopgemaak het, wil ek regtig weet wat is jou belewenis. En jy kan eerlik wees, ons gaan nie vir jou bid of jy na Jesus toe lei na die tyd na jy vir ons gesê. Okay, maak jou geskenkie oop. En moet dit dan nie mooi oopmaak nie, ruk dit oop soos 'n kind. Dis nuwe lewende vertaling. Dis baie okay, cool. Fantasties. Baie fantasties. Eerste een. Eerste een, fantasties. Ek sou graag 'n blou bol truitjie wou gehad het met iets. Wat ervaring van die nuwe lewende vertaling? Okay. Ek het een by die huis. Okay. So wat ek wou doen is ek wil eintlik die klein kindertjies laat voorsit en dan vir hulle ou Bybels gee, maar toe dog ek, ek wil nie hulle hartjie seer maak nie. Toe maak ek maar die groter kinders harte seer. Maar, wat is die gedagte agter dit? Is dat die Bybel, en ek wil jy my baie mooi verstaan, is seker die grootste geskenk wat jy kon kry van God. Dit word direk vergelyk, en ek gaan dit nou vir jy lees, met wie? Jesus is die woord. Dit is letterlik volgens 1 Johannes, Jesus. Okay. Haan so, ek wil die volgende toets doen. Sit nog so minuut of wat, is dit okay?
Fantastic. Als ik dit doen. Excuse, als ik je een lawbal. Ik ga die bal via gooi. So. Vandaag precies 16 jaar omtrent terug, iwers, het hier met my een skrif gedeel, wat tot vandaag toe nog elke plek wat ek kom manifesteer rondom my. Dat ik al gespot is, mooi, door my ander vrienden wat ook lief is vir Jesus, dan sê, ach, hier kom die skrif uit weer, dan kwijt hulle die skrif. Want dit het so deel van my geraak, so deel van my wees, dat het begin fysisch manifesteer waar kom. Roy, wie in my gemeente al ankel is, Roy, wat sy skrif is dit? Markus 16. My vraag aan jou is, eerste is, hoe groot geskenk is hierdie vir jou? As jy vanoggend die ou Bybel wat uit mekaar uitgeval het, wat eintlik my opdracht was, span, gekry het, wat sal dit vir jou beteken het? My tweede vraag is, hoeveel van die woord van die Here manifesteer fysisch rondom jou, waar jy beweeg? In die begin toe die Here het my gedeel het, was ek so opgewonde, Markus 16, die eerste keer het my gedeel het, dat ek by plekke instap, dan begin ouens in die gehoor demonies manifesteer, dat ek uit dorpe uit geweier is, omdat die skrif so manifesteer op my leven. En dis wat voor die Here ons roep. Maak het sin vir jou? Jy het so goed gedoen, jy kan hom hou. Kan die boks daar los, maak jy daar so op nie. Dit is afgesplezier. Ek verwag een geskenkie terug, hoor. Jy is so ordentlik. Ek sit by die Here en hy kom deel hierdie prentjie met my. En ek sien een massieve rivier, demoniese rivier, en ek wil jy moet luister na my, die ons vir die eerste keer hier is, probeer kop hou. En die Here wys my, dis die kerk en gelowiges wat nie meer vast staan op sy woord nie, maar saam met mediokernis vloei. Alles gaan. En hy wys my, wanneer die woord nie die finale fondasie in jou leven is nie, sal die rivier van die wereld jou voete onder jou uitslaan en sal verdrink. Wat bedoel hy by verdrink? You will conform to them. En toe kom en hy wys my volgende visioen of volgende prentjie, en hy wys my, die wat vaststaan op my woord, sal wat wees. Ek het die rots gesien wat uit die rivier uit opslaan, die magtige rots, en die rivier moet split en omgaan, want hy sal staan. En toe sien ek die ouens wat sê, maar die woord is, en ons onderhandel nie oor dit nie. Weet jy dat vandag in die land, as jy op die woord staan, kan jy toegesluit word? Ons sal sien hoe ver daai gaan. Want hier is die realiteit. Die dag as dit gebeur, sal daai wat? Daai gevangenis sal oopgeruk word en ons sal uitstap. Al wat ek vir jou sê is, in hierdie tyd, in hierdie kerstyd, en in hierdie feesttyd, begin die Here my beginsels deel. Die eerste beginsel het ek die vorige sondag gepreek, wat was, is jy bereid dat die Here jou hele manier van dink, skuif, traditie kom weg, wat jou ou manier van doen, kom ruk, want hy wil jou in iets invat, wat groter as jy is, maar jy moet bereid wees om te laat doen wat hy wil. Dit was die eerste ding. Die Here kom wys my dat hy in die volgende paar weke, soos pilare van sy koninkryk, gaan bou rondom ons harte, deur dit wat ons deel. Volgende pilaar is wat? Sy woord. Sy woord en die staan daarop. Kom so 'n paar weke terug, tou vanoggend praat ek oor wat? God se woord, jou grootste geskenk. Paar weke terug kom ek by die nuwe stadion, en ek gaan kyk Sevens, en daar is 'n groot bord, wacht vir dit,
Dit was rarig snoks. God, the mother. Wil jy het reg gehoor? Ek is ook soos, huh? God, die ma. Nou, eerste stap ek voorbij en ek is een beetje geïrriteerd, nee. Ek was, toes ek nie eens meer lis vir sevens, nee. Nou, as hierdie ou soos, ja, do you know God is actually a woman, God the mother, nou is ek soos, nou dink ek, JC, word vir my rustig. Jy gaan nie nou boorkie skeer of op mense stap voorbij. Nou stap ek voorbij. Nou gaan ek toilet toe, nou is die ou weer met sy God ma dingie in my gezicht, nou is ek soos, Jere, stap ek voorbij. Die derde keer toe die ou weer uit boorkie, toe sê ek soos, kom gauw hier. Ek sê, ek wil meer uitvind, ek wil graag God die moeder aanneem, of wat jy ook al praat met my. En ek staan daar, en ek dink, hierdie groep, en een klomp jong mense, wat iemand, deur valse teaching, gewen het, en hulle glo die valse doktrine. Ek sê vir die dametjie, ek wil nie met jou baklei nie, maar asseblief sê vir my ook om jy dit glo. En sy haal skrif uit wat ek dink, Here, nie eens my dogtertjie in die laerskool sal dit verkeerd kry nie. Hulle vat Genesis, waar die Here kom en hy sê, ek het man en vrou in my beeld gemaak, en hy sê, soos daar man is met daar vrou wees, maar ons weet, dis gees wat hy daarvan praat nie. Hulle praat van die bruid, en bruidegom, en hy sê, maar God moet een vrou wees, want ons een bruid en een bruidegom, en ek is soos, halleluja. Weet wat van die skeriesste ding is? Daar stap een ouwe oom en tannie voor ons, voor my pa, en die tannie haak af, en sy sê vir oom, maar is God nie een man nie? En hy sê, ja, ach, maar ek weet ook nie, en sy sê, ja, ek is ook nie heeltemal seker nie, en hy stap aan. Ek het amper. Kan ek jou waarsku? Van die stroom van mediokernis, wat nie net in die wereld is nie, maar in die kerk is vandag, wat die hele kerk in die richting in spoel, en is besig, behalwe vir die wat op die rots staan en sê, Godse woord het gesê en dit is. Wat wil ek nou gedoen het met die balliekies? Ek weet nie of ek het gesê het nie. Al wat ek wel gehad het, jy moest doen is, wanneer een ou voor jou kom en hy siek, moet al dadelijk iets is wat spring in jou hart. Dis hoe jy met antwoord, siek, gooi, soos, en jy moet dadelijk antwoord uit dit uit wat deel van jou leven is, wat skrif is. So elke keer as die situasie kom, toe daar ou kom en hulle kwaad, toe kan ek dadelijk sê, nee, maar die Here het dit en dit al bedoel het. Dis soos die bal wat al kom en ding en jy grijp het nie, soos, maar so deel van my wese. Ek kan nie anders nie, het kom net. As die woord nie jou hele wese oorneem nie, vriende, is jy nie moeilikheid. As ek nou vir eerlik vra, so goddelike geneesing, skrif, voorsiening, skrif, God het man en vrou gemaak, skrif. Daar waar die lig is, met ander woorde, God is almagtig, geen duisternis kan het oorwillig nie, skrif. As jy nie iets het wat diep in jou hart spring en jy antwoord nie, wat gaan gebeur? Jy gaan saam in die stroom weggesleep word. Maak het sin vir jou volgend. Allemaal het gedink, ons gaan net kersliedjies sing in huis toe gaan. Jy is dus een lekker kerkhaai. Die kersboom was mooi. Ek gaan eens by die kersboom begin nie. Want dan gaan ek die helft van jou sy skewe teologie omkrap. Nee? Kom, ons gaan nie daar nie. Ons geen skrif in die Bijbel wat praat van die kersboom wat demonies is nie. Jou verkeerde interpretatie sê dit vir jou. Ons kan nie een kersboom iewers hê nie. Die skrif in Jeremia, ek dink is Jeremia of Jesaja waarvan praat, ek het daar nie neergeskryf nie, spesifiek praat van een afgod wat gekerf is uit die boom uit wat hulle aanbid het. En dat is ons allemaal soos boom. Nou raak jy weird, hulle het een boom, pa, ry verby, ons gaan nie kersboom toe nie. Jy is weird, man. Ja, dit staan daar in Jeremia.
whatever, gaan lees dit weer. Maar lees dit die keer. Nou kom ons hier bij familiefeeste uit waar ons geroep word om mensen lief te hê, want hy het een kaarsboom. Die grootste gebod is wat, die Heere God lief is soos jouself en jou naaste, verstaan, die Heere lief hê met alles in jou naaste, dit gooi ons uit, want hy het een kaarsboom. Klomp boom mense, duivels. Jy is die duivel jenekie daar nie, hulle nie. My emosie oor die kaarsboom is nou verby. Ek wil eindelijk voor ochend soos een woud kaarsboom hier opgesit het. En dan check wie omdraan, sê ek, jy is hierdie gaan een goeie dienst, jy is niemand wat demonies is, kom nou in nie. Verstaan jylle hoe ons, aan die een kant is ons mediokers, ons wil nie op die woord staan nie en ons ken die woord nie, aan die ander kant is ons super spiritueel, ons ken ook nie die woord nie en dan word ons weggesleept deur die ding ook. In plaas van syver, wat sê die woord? Wat jy sê, is die kaarsboom bybels? Nee, maar internet ook nie. Moet dit ook nie doen nie, asjeblief, hoor. Karre ook nie rarig nie. En daai tyd het jy langs die perd gehardloop en God het jou op 'n ander plek neergesit. Draai dit dan. Maak het vir jou sin. Kom ons raak weer skriftuurlik. En ons begin uit 'n plek uit van lief hê. En dis waar dit gaan. En ek kan voel die support van julle wat nou super geïrriteerd is vir my. Ek sal 'n uur afstand vir bevryding hierna. Is dit oké? Okay? Weet julle hoekom sê ek dit? Ek kry 'n oproep van 'n tannie hierdie week. Sy huil met alles in haar. Sy huil, sy sê vir my, nog altyd vier ons Kersfees. Hierdie Kersfees gaan ons nie kan vier nie, want my hele familie sê ons is demonies omdat al Kersboom is. Sy huil, haar familie wil nie by mekaar uitkom nie, hoekom? Oor valse interpretasie van die skrif. Een of ander weirdo wat maak jou huis skoon begin het. Ek daag jou uit, kry jou skrif in konteks reg, laat het uit jou uitvloei, laat het deel word van jou, laat het begin manifesteer waar jy kom. Ek sê vir die tannie, dis ok. Sit tannie se boompie op. Dit gaan oor die liefde nie by mekaar kom. Ja, jy sê, Jesus verjaar nie in December nie. Ok, so wanneer verjaar hy kollega? Ons dink juni, juli, daar iewers. Maar het gaan nie oor wanneer hy verjaar nie, het gaan oor wanneer hy opgestaan het. Wanneer hy opgevaar het, wanneer die Heilige Gees gekom het, het gaan oor het jy hom aangeneem. En waar is die grootste ding? Liefde. Kersfees is liefde, by mekaar kom. Omgee vir die ou langsje. Om nooit vir die ete. Dis Kersfees, dis die ware hart daarvan. Ja, maar jy sê, hy verjaar dan nie vandag nie. Ok. Hy is nie great met verjaarsdag nie. Want hy was nog altyd. Oeps. Ja, hy was nog altyd daar. Ja, maar jy sê, ek hak nou vast by verjaarsdag, want jy is mens, en jy het die mense perspektief daaroor. Godse perspektief is liefde. Is allemaal oké? Okay? Onthou, het gaan oor liefde, jy moet nou weer lief wees vir my. Of ek geef jou kaarsboom, ek tjok. Joep! Woef! Oké, okay, so gaan vir my na 1 Johannes 1 vers 14 toe. So ek praat vandag oor die woord van God, om rarig jou beplek te kry waar die woord in jou manifesteer, deur jou manifesteer. Ek wil rarig afsluit met die ding, as ons so vasthou in ons skriftuurlike redenasies, maak ons mense seer en ons kom nie by die grootste gebod uit nie. Maak het sin vir jou, om lief te hê.
Ek love Kersfees, ek love het om met my familie tyd te spandeer en hulle lief te hê en net in hulle lewe in te saai en hulle net te bless. Dit is vir my so lekker, want die Here is goed vir my. Dis waaroor Kersfees gaan. Ek praat oor die woord. In die begin was die woord, hoor gou mooi, wat is die een ding wat van die begin af daar was? Die woord van God. Daai geskenk wat ek nou uitgedeel het, kan ek het leen asseblief? Ek som vir terug, ja, ek beloof. Dit was van die begin af daar, dis die een ding wat van die begin af daar was, is die woord, is Jesus. Vir jou nou gegee, om wat, so deel van jou leven te maak, dat niks jou kan skud nie, kan ruk nie, kan pluk nie, kan op het staan. Van die begin af daar. Die woord was by God. Die woord was by God. En die woord was God. Yes. Kijk gou vir my collega's, geliefdes, excuse. Hier is onveranderbaar. Maak sok wat jou opinie oor die lewe is nie, ek gee nie om nie, as dit nie dit is nie, is jy verkeerd. Maar as dit is, wat sal jy beleef? Jy sal die hemel beleef saam met jou. Jy sal Godse hand beleef op jou. Hierdie is God. Die woord is God. Het is Jesus, maar het is ook die woord van God met ons. So met ander woord, as ek vir jou sê, en hierdie gaan ek dalk 'n bietjie vir jou verkeerd link, as ek vir jou sê, weet jy wat, ons het 'n meeting met God volgend. Jy gaan verragtig 'n bietjie anders lyk as jy hier aankom. Ag, jy lyk prachtig, is fijn. Maar dan gaan een ergens in jou hart wees, waar jy net sê, ek het op stadium gedink, ek het een verslawing aan Bybels. Ek kan nie by een winkel, as ek tot by een tweedehandse winkel instap, dan stap ek eerst na waarop Bybels is, dan vat ek alles. Want ek het so liefde vir dit. Want ek wil hier dit moet in my wees, deur my wees, manifesteer waar ek loop, waar ek kom, waar ek bedien. Volgende, ons gaan net so vinnig deur het hardloop. Alle dinge het deur hom ontstaan, sonder hom het nie een ding ontstaan, wat ontstaan het nie. Alle dinge het deur wie ontstaan? God. Kyk, later sê hy, in ons selfde stuk praat hy van Jesus, en dan praat hy van fisies die Bybel. Het onder ons, het gemanifesteer in ons kom word, en hy praat van, dis die woord van God, die Bybel. So alles wat ontstaan het, het deur wat ontstaan, deur sy woord, maar ook deur die woord wat hy vir jou gegee het. Wil jy hê iets, hier is profeties, vertrou jy die Here vir iets niets om te ontstaan in jou leven? Wie wil volgende jaar iets niets hê wat moet ontstaan? Eenvoudig, kry dit hier. Is nie rok, kan ek dit weer kry? Sorry Bill, ek is so jammer. Kry dit hier! Laat hy iets vastmaak vir jou, iets wat jy aan kan vasthou, laat hy bonatierlik vir jou gee in jou hart, in die droom, maak die saak nie, want alles het ontstaan uit dit uit, so wanneer hy iets niets wil doen, gaan hy dit vir jou gee en sê, daai vers, daai dit, staan op dit. Kijk, hoe groot is die geskenk nou vir jou? Wie weet waar die Bybel lê op jou oomblik? Vier, fantastiek, goeie ruit. Ek voel profeties, die Here wil nuwe goed laat ontstaan by jou volgende jaar, maar het gaan begin uit hierdie plek uit, waar jy by hom kry en hy sê, ek sê dit. Ek sal ook vir die wêreld sê nie, ek sê dit. Sal jy dit glo? Sal jy dit vertrou? Sal jy dit vasthou tot het manifesteer? Nee, wil praat van een bulldog mentaliteit. Bulldog het nie in die is nie. As ek nie groot op honde nie, ek love honde, ek nie snus teen honde nie. Maar ken nie elke spesie en uitteling en alles nie. Hy kan vasthou en asemhaal. Dat het nie nees nie. Jy moet volgende jaar vasthou, terwyl jy asemhaal, tot die ding in plek kom en manifesteer. Maar jy kry het eerste waar, soos ek nou vir jou gesê het.
alles het ontstaan uit dit uit. So denk jy die Here gaan iets laat ontstaan as hy nie met jou praat hier uit nie. Hallo. Vergeet nou van die skaap, jy is nog hier. Bestraf hy skaap gedagtes in Jesus naam. Jy gaan nou eers na my luister. In hom was lewe, hoor gou my vers 4. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En die lig het geskyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie oorweldig nie. Hoor my gou. Kom weer by die woord. Dit is die lig vir die mense. Jou goeie raad tel nie. Jou woord raad in context, in season, is die lig vir die ou wat 'n behoefte het. Dit is wat werk, nie iets anders nie. Ons kry 'n huidige oproep en van iemand van die E-kerk, die dommetjie het intense depressie, manifesteer in die hele huis, dis gaas. Nee, dis nie by ons nie. En die ou stuur vir my boodskap, hy sê asseblief bid. Ons volg julle al jare, maande of whatever. Bid, ons weet as julle ouens voor die Here staan, gebeur daar iets. En ek en Janine gaan net voor die Here, ons begin die ding net baklei. Ons sê Here, kom aan. Eers die lig, laat die lig opkom daar. En skielik voel ek hoe goed begin verander in die gees vir hulle en by hulle. Die volgende dag kranse oproep jy ou sê alles het gaan lê. Daar skielik vrede. Die dommetjie is okay. Die Here het opgedag. Hoor gou mooi, jou goeie raad tel nie. Jou slim, intellektuele manier van dink is fantasties. Ek love it, ons is so bly vir jou. Dis wat tel, die grootste geskenk. En hoeveel daarvan het jy hier, waar het vir jou realiteit is? Hoeveel daarvan? Dit gaan jy laat staande bly. 1 vers 4, in hom was die lewe was die lig vir die mensdom. Ek wil ook dit sê, dat die duisternis, hoor gou mooi, weet al ooit een scary fliek gekyk? Nee, hierdie rest van julle gelowiges nie. Het jy nooit so stupid ding aangevang? Ek het een sekere fliek gekyk, tot Janine ken die fliek toe ek klein was, tot vandag sal die fliek sy naam doen, as ek sê, straf jou nie. Maar hoor gou die wanpersepsie wat ons het. Die flieks probeer vir jou wys dat daar 'n kompetisie tussen lig en duisternis is. Dis al so omgedraai dat duisternis is na die lig. En die Here kom en hy sê, ek is die lig. En wat sê hy? Die duisternis kan nie die lig wat doen nie. Whatever. Iemand vra op 'n tyd keer vir my, ek het 'n paar keer gehoor, hoekom is jy so bold as dit kom by die demoniese nie? Die duisternis kan nie die lig oorweldig nie. Die Here het dit vir jou maklik gemaak. Elke keer as jy 'n lig aansit, is daar nie 'n kompetisie tussen die duisternis en die lig nie. Die helfte van die trek is klikkie pik donker, die ander helfte lig, en is soos beweeg oor en weer nie. Tot in die natuur het hy vir jou gewys, sit die lig aan. Sit die lig aan. My profetiese belewenis is van julle wat struggle met goed in jou lewe, sit die lig aan. Kies die lig. Kies die antwoord by hom in daai donkernis en dit sal gaan en weggaan. Ek gaan regtig vinnig maak want as daai skaap, ag, daai beest daar begin met my prot. 1:9, verragtige lig wat elke mens verlig. Daar is net een lig wat elke mens verlig. Ek wil jy moet dit weet. Daar is net een lig wat elke mens verlig. Ek en Janine sit nou dag en ons het 'n gesprek met 'n ongelooflike moeilike man, maar so is baie moeilik. Hierdie persoon is rarig moeilik. Is altyd moeilik. Wil nooit saamwerk nie, altyd moeilik. En die Here sê vir ons, hou op gesprekke hê, bid. En is skerie, ons begin net bid, ons sê, Here, hierdie persoon gaan nou nice wees. Volgende ek sê, oh nice, en sê ek sê, ek weet gebed werk, ek weet regtig het werk, maar jy is nooit gewerk. Nee? En ons vier of vijf keer ons techniek heeltemal verander van hierdie moeilike situasie hanteer na gebed.
sê ek, "Verraai ons moet nou dit hanteer, kom ons bid." En dan manifesteer het precies soos ons wil, dan sê ek, "Dit is goed." Die enigste ding wat die persoon gaan verlig, is wat? Die lig. En wat moet jy doen? Die woord begin gryp en vas op het. Ek het 2 of 3 punte wat ek net wil aanhaal en smokke klaar. 11, hy het na sy eiendom gekom. Alles is sy. Hoor gemooi, hy het na sy eiendom gekom. Alles is sy eiendom. Ek kyk enige interessante videoclip en hulle wys, ek kan nie of het in Indië was of waar specifiek nie, ek is nie baie goed met die stats nie, maar het was een dorp en daar was mense. Moment, en het was nie hier nie. Great, genoeg inlichting nie. Daar is een pad in die middel van die dorp deur, en aan die een kant is het een Christen gemeenskap, en aan die andere kant is het een Muslim gemeenskap. Die boom aan die een kant groei en die plant, en aan die andere kant gaan het dood. Die ons wat al soms in Malawi is, kom ons vir het nog nader. Jy kan nie glo nie, ons stap in een village in waar het aan Sangoma behoort, dan staan daar ouse milies so hoog. En elke derde een is dood. Want hy jylle, Vanessa jylle, ons het al soms was. Dan stap ons in een gelovigese lande en dan lyk het of een boerseen van die Vrystaat geplant het op pel. Sikke milies. Jy moet nie goed uit die pad uitstoot om in te kom. Tot die natuur behoort aan hom. Tot die natuur is syne. Sy eiendom. Maak sok, hoe weird mense al buiten ook nie, it still is. Nou ga ek nog tyd, ek gaan een joke maak. Enig, kom al wetenskapelik is voor die Here. En hulle sê nie, hulle het nou arrive. Hulle wil competitie met God hou, oor wie een mens kan maak. En hulle kry toe al hulle goedjies by mekaar, sand en dit en dit en dit, en hulle wil met die proces begin, die Here sê, gaan maak jou eie sand pel. Still he's. Ek het ook een ding is funny. Ek wil hê jy moet besef, dat die grootste geskenk is joune. Net uit 1 Johannes uit, vat hy van skepping, tot waar hy was van die begin van tyd af, tot sy eindom, hy vat alles daar vas, en dan sê hy, ek gee dit vir jou, wat gaan jy nou daarmee doen? Ek wil die laaste stukkie net lees, en die woord, het vlees geword, en het onder ons gewoon, en ons het die heerlikheid aanskou, die heerlikheid soos van die enigste gebore, wat van die Vader kom, vol van genade en van waarheid. Jy het die heerlikheid aanskou, maar jy het die woord, daai praat van die fisiese woord, maar het praat van Jesus, en het praat van Jesus wat die woord is. Jou grootste geskenk. Ek sluit hiermee af en ek beleef dat al een groter mediokernis in kerk gaan kom, nog meer gaan nou kei wees. En daar eens gaan sy vloed weggevat word, waar hulle geen grond het om op te staan meer in die geestrealm nie. Niks. Niks gaan meer manifesteer van die koning van konings, hoe verder ons terugstaan van wat af. Sy woord af, elke keer dat ons een stapje terugvat en sê, ja, dit is ok. Ja, dit is ok. Ja, dit is ok. Wat gebeur? Daai demoniese vloed kom deur kerk en het suig dit weg. Jy lyk maar net soos die wêreld. En dan kom die Here profeties volgens sê, die wat op my woord, my grootste geskenk aan jou staan, sal van hoogte tot hoogte in my gaan en ek sal hulle oplig. Ek sal hulle oplig. Jou grootste geskenk, wat gaan jy hierdie jaar daarmee doen? Ek gaan so balie voorhou, is dit ok? Ok, dit is een great idee, ek gaan een tempo aan hier doen nie. Net ook om in die kerk toe nie, dan sit ek weer alleen nie. Vat ek die bal, en elke keer as jy inkom, gaan ek vir sê geneesing, al gooi ek jy met die bal, om die vir my kwijt. Redding, lig, dit gaan net lekker speel man. Want ek wil hier, dit moet so deel van jou wees. Jy moet uit dorpe weggejaag word,
omdat het manifesteer rondom jou. Dat was funny. Als het jong man, 21, 22, die band kan opgaan, hier klein dorpie, begin die Heere wonderwerke met my doen. Ek het al vertel daarvan, maar is nou by Riversdal. Die eerste keer praat ek voor hulle school en drie mense in die kraad begin demonies manifesteren. Een dochterkie se oë begin soms so bewe en ruk. En ek sê vir hulle, dis die demon, drijf het uit. Ek kry die dinsdag of woensdag een oproep van die leraar in die dorp. Ons het besluit, jy is nie meer welkom in hierdie dorp nie. Van die woord het so begin manifesteer. Ek onthou twee maanden na dit of iets, toe kry hy kanker. En dit is nie as gevolg van iets wat hy verkeerd gedoen het nie. Wie bel hy eerste? Ons het besluit, jy is weer welkom, maar kan jy eerste by my draai maak? As jy staan vir iets, sal hulle jou bel wanneer daar iets nodig het. Het sê deel van die stroom is, wie gaan jou bel? Jy gaan eindig net om op begrafenisse te doen, want dan is allemaal dood, daar gaan niks aan nie. Kom ons staan. Ek wil graag hier dat jy net jou oë sal toemaak. Johannes 1, wat ek nou die hele tyd veel gelees het, 12 sê, maar allemaal wat om aangeneem het, dan moet iewers 'n tyd wees waar jy Jesus aangeneem het as jy saligmaker en verlosser. Maak saak wat jy glo nie, as jy hom nie aangeneem het nie, as jy nie gebid het en gesê het, Here, ek kom gee my lewe vir u vandag nie, ek kies u nie, as jy het nie gedoen het nie, is jy ongered. Jy gaan nie hemel toe nie. Vriende, jy kan nie hemel toe gaan omdat jy kerk toe gaan nie. Jy moes iewers 'n keuse vir hom gemaak het. Ek wil dit weer vir jou lees, Johannes 1, 12 sê, maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees nie, soos nie uit die wil van die vlees nie, of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Wanneer jy 'n keuse vir die Here maak en sê, Here, ek is nie seker of ek jy al aangeneem het nie, ek kies u vandag, word jy dan gebore uit God uit, jy is dan in 'n nuwe familie. Ek gaan afsluit hiermee. As jy enig iemand hier sit en jy het nog nie 'n keuse vir die Here gemaak nie, ek deel het nou die dag met 'n groep mense en 'n oom van 85 sê, ek het nog nooit 'n keuse gemaak nie, ek het gedink ek gaan kerk toe en ek is gered. Nee, die Bybel sê met hom aanneem, jy moet hom aanneem. Wil ek graag net hê, jy moet saam met my bid terwyl jy daar sit. As daar enige so iemand is, vandag hier so saam met ons, ek gaan jou nie vorentoe roep nie, maar steek net jou hand op wat ek net sien. Is daar enig iemand wat hom nog nie aangeneem het nie? Ek wil net die laaste kans gee. Ek gaan die gebed nou bid en dan kan jy het agter my aanbid. Net al waar jy sit, sê net Here Jesus, ek kom neem u vandag aan as my saligmaker en verlosser. Ek kom gee my lewe vir u. En ek wil van vandag af u volg, Here. Dankie dat u my red. En dat ek vandag deel van die koninkryk kan wees. Amen. Vriende, mag jy die grootste geskenk naas Jesus sy woord vir jou vandag op eet soos 'n mielie met plaasbotter op. Soos 'n skaapchoppie met 'n stukkie vet aan. Nee? Mag jy jouself nie kan help nie. En mag het in jou liggaam manifesteer. Dis my gebed vir jou. Kom ons sluit af en maak ons die koning se naam groot.